Moet nie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenkingtyd saam. Ons kyk hier in die boek Spreuke na wysheid, beginsels, hoe om te lewe. Die Spreuke is geskryf deur Salomo wat sê, ek het die lewe dopgehou, ek het daarna gekyk, ek het uitgefigure, hoe werk die lewe? Ons allemaal weet, die lewe gooi sy curveballs, maar die meeste van die tyd is dit hoe die lewe werk, wat Salomo hier vir ons skryf. Spreuke 11:28 sê, iemand wat staat maak op rykdom, kom juist tot 'n val. Iemand wat reg doen, floreer soos groenblare aan 'n boom. Ek dink die groot woord hier vir my is staat maak. Waarop maak jy staat? Kom ek verander dit. Waarop bou jy jou identiteit? Waarop dink jy is jou sekuriteit? Skrif sê, hy wat staat maak, hy wat sy lewe bou, hy wat dink hy sterk en het bou op finansies, op sy werk, op ek het iets bereik, op my sukses. Hy sê, jy gaan ontnigter word. Daai goed is tydelik. Hier het vandag, môre is het weg. Hy sê, maar hy wat reg doen, hy wat fokus op die belangriker, die diepe, die behind the scene van sukses. Hy sê, hy sal floreer. Soos 'n boom en groen blare en sukses. 'n Groot woorde in my lewe is iets van, Here, ek soek nie korttermyn sukses nie. Ek soek nie goedkoop sukses nie. Ek soek langtermyn, hardwerkende, diep leggende fondasies wat sukses bring. En dis die dinge wat jy reg doen, die dinge wat jy mooi doen. Waarop maak jy staat? Waar is jou hoop? Waar is jou sekuriteit? Waar is jou identiteit? Is dit op wat jy besit? Is dit op wat jy doen? Of is dit op waar jou vertroue lê, wie jou God is. Kom ons bid dat ek en jy kan reg doen en regtig kan floreer in die lewe. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, ons almal maak die fout iewers in ons lewe van wat ek besit, wat ek doen, bepaal my sukses en my identiteit, maar langtermyn leer ons, dis reg doen. Dis diepte, dis fondasie, dis diep wortels. Wat waarlik geluk en sukses bring. En daarom bid ek, help ons vandag, dat ons nie sal staat maak op die valsheid van hierdie wêreld en rykdom nie. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan en sien jou weer.